Right. So the 5 steps that we said we've got to use is step 1. Look at the shape, meaning determine is it a positive or a negative graph. En waar gaan kry ons dit? Ons gaan kyk na die waarde van A. Nee. Okay? Nou wil ek net vir hê jy moet my byvoeg. As dit positief is, beteken dat A is groter as 0. Nee. A is positief. As dit negatief is, beteken dit A is kleiner as 0. Dis mos maar net daai getalletjie vooraan. Nee. Okay. Right. Then, step 2, we said we get x-intercepts by making y 0. Step 3, we get y-intercept by making x 0. En dan die laaste enetjie, het ons gesê is die draaipunt. Okay, now, the turning point, we said, en toe ek vir julle verduidelik dat hierdie gaan my draaipunt wees, nee. And we said that the parabola, if I fold it in half, it's nice and symmetrical. Nee, so op hierdie stadium is die as van symmetrie, hy lyk miskien nie so 100% met my sketsie so nie, maar die as van symmetrie, met ander woorde die as, x-as of y-as, nee, die as waarom hy symmetries is, gaan wees die y-as. Stem julle saam? Nee. Dankie. Goed. Sy het nie gaan piepie nie. Dan, daai punt waar hy draai, omdat hy op my y-as lê, gaan my x-waarde 0 wees. En om daai y-waarde te kry, we are going to look at the value of q. This. By q. Alright. You guys good? That is not always going to stay the same. That's only going to be like that for grade 10. Van graad 11 af raak is 'n bietjie meer complicated. Ek sal kyk hier na die einde van die jaar of ek dalk vir julle so 1 of 2 van hulle kan ingooi. Net vir oefening, dat jy kan gewoond raak. Okay. So for now, your turning point will always be on that y-axis. But that is going to change. Goed, so kom ons kyk gou. Ek gaan een saam met julle teken en dan gaan julle vir my enetjie alleen teken. Right, example 1. Y is gelyk aan 2x kwadraat. Okay, so I want us to sketch that. So let's just quickly run through our steps again. So step 1, we said is my y-as and my x-as. Okay, we said step 1 is we've got to determine the shape. So is dit 'n positief of 'n negatiewe grafiek? Positief, so hy gaan wees smiley face. Nee. Alright, then step 2. We get what? X-afsnit. Good. We get x-intercepts. Hoe kry ons nou weer dit? Ons gaan maak vir y0. Nee. So 0 is gelyk aan 2x kwadraat. En jy gaan sien dat dit werk dan nou uit op x is 0. Nee, ek wys nou eers eintlik vir jou vreemde enetjie. Wag, skus, kom ons maak gou, ek gaan daar so ietsie bysit. Kom ons sê, I'm going to say plus 2. Sit net 'n plus 2 by. Okay, so dan is hy plus 2. Okay, so 2x kwadraat. Nee, maar nou gaan dit minus 2 wees. Maak dit 'n minus 2, sorry julle. Sorry, anders jy kan nie vierkantswortel kry van 'n Sorry. Okay, so I'm going to say take out a common factor of 2, so then x minus 1. Is allemaal nog by.
Nee. Kyk haar gesig. Ek sien jou, right? Okay, so what I did, first things first, I made y 0. Nee. Okay, nou moet ek gou hierdie gaan uitwerk. Ek wil weet wat sal x wees. So over there, I can take out a common factor of 2. Nee, as ek 'n gemeene faktor van 2 uithaal, wat bly hier oor? X kwadraat en wat bly daaroor? Minus 1. So is almal by met hoe ek tot daar gekom het. Is julle okay? Dan, that bracket is difference in two squares. Sien julle as ek hom gaan faktoriseer? Nee? Dan raak dit x minus 1, x plus 1. Everyone good? Okay, nou. As ek jou gesê het los op vir x, wat het jy dan gedoen? You made each one of these brackets equal to 0. Nee, so as ek by daai hakie x gaan 0 maak, x minus 1 gelyk aan 0, dan beteken dit dat x gaan wees positief 1. Nee, of, onthou julle 3 terme het ons gefaktoriseer het. Maak my tweede hakie gelyk aan 0, dan beteken dit x gaan wees minus 1. Wees jy by nie? Is julle reg? Okay, so we did our x-intercepts. Okay, kom ons gaan plot hulle sommer gou. Wij gaan hier by minus 1 en daarby positief 1. Nee. Right, step 3 is I need y-intercept. Ek het nou my y-afsnit nodig. Hoe gaan ek dit nou weer doen? Ek gaan maak vir x 0. So y is gelyk aan 2 maal 0 kwadraat minus 2. So dit beteken dat y is minus 2. Julle reg? Goed, so kom ons sê hy sit daar by minus 2. Nee, my y is minus 2. Dan stap 4. Nog kyk, het ek nie 5 stappies voor nie, dit is maar net 4. Stap 4 is my draaipunt, your turning point. En wat het ons gesê, wat gaan my draaipunt altyd wees? X is altyd 0, en dan het ek die waarde van, I have the value of Q. But what is Q here? Can you see it's the minus 2? Nee. Okay, so minus 2. En dit is eintlik maar dieselfde as wat ek hier het. 0 minus 2. Okay, so kom ons gaan connect all our dots. So this graph will look like. Oh, julle en hierdie juffrou teken nie baie mooi nie. As hy. Here we go. Yes. Nee, ag ons is nie so kwaad nie. As long as you indicated your x intercepts and that one, and the shape is correct, meaning it's a, please don't give me a graph looking like that. No? It must be curved. Okay, then you get all your marks. Okay, so hoe ons vir jou gaan merk in die toets, is jy gaan 'n punt kry vir jou x afsnitte, gaan punt kry vir jou y afsnit, wat in hierdie geval mos nou dieselfde gaan wees as jou draaipunt, né? En dan gaan ek vir jou shape 'n punt kry. So daai is 4 punte. Okay. Any questions? Dink julle kan enetjie self probeer? Use the same. So die enigste moeilike deel, voel dit vir my, is hierdie. Nee. Maar dit het jy eintlik al so baie geoefen hierdie jaar en verlede jaar, nee? When you've got to solve x. Okay. Right, can I skip? Okay, so example 2, but you guys are going to try on your own. Y is equal to
Alles is ja. Okay, doen gou. Is julle klaar? Hands up, you're still busy? Good. Kyk, kom ons kyk gou. First things first, it's a positive graph, né? X afsnitte gaan kry, I make y 0. So then you would have to go and factorize. So I'm going to get x plus 3, x minus 3. En dit beteken dat x minus 3 is en positief 3 en daar wys ek hulle vir jou. Nee. Okay, then I want to get the y-intercept. So I make x 0 en dit beteken dat y dan nou minus 9 is. So daar is hy. En dan my draaipunt, the turning point,
is always where x is 0 and the y value is that q. Met ander woorde hierdie minus 9. So daar wys hoekom net vir jou weer in draaipunt formule of formaat, ekskuus. Yes. As dit plus 9 was, sou dit negatief wees. As dit x kwadraat plus 9. Ja. Vra jy of my grafiek dan omgedraai sou gewees het? Nee, dit gaan nie. My hele grafiek gaan opgeskuif het. Hy gaan glad nie deur 'n x as sny nie. Hy sou byvoorbeeld dan hier gesit het. Dan sny hy daar by 9. Ek werk nog soontoe. Ons gaan nou so een doen. As dit 'n minus x kwadraat is, sou dit dan opgedraai word. Ja, dan sou jy kon 'n minus uithaal, nee, en dan gewoonweg faktoriseer. OK. Goed. Gaan nou vir jou al die scenario's uit. Ek wil net gou eers dat julle die basics het. OK. Doen gou vir my daai enetjie. Ja. Maar wanneer is hy dan negatief omgedraai? Hierna gaan ons nee, ek gaan dis nou 'n negatief. Kyk vir daai minus 2. Dit sê vir my dis 'n sê, ja. Dan kan uithaal met dat dit dan positief vorige een, maar dan nie dan 'n positief aan. As ek daai negatief uithaal, As ek oorspronklik negatief dan gaan dit wees 2x kwadraat minus. Nee, dit bly so gemaak. Dit bly nog steeds 'n negatiewe grafiek, maar dan gaan ek daai kant gaan faktoriseer. So dit net vir die faktorisering. As hy so oorspronklik staan, dan is dit negatief. Ja. So met die vorige een as dit 'n minus x kwadraat was, Dan was dit ook was dit negatief. Okay, sien ek klaar.
Kwats, nou het ek nog nie gedoen nie. Dus ek gaan op die skryf nog. Okay. Kan ek maar wys? Nou, verteken. Okay, goed, kom ons praat om gedeel. So, it is a negative graph because of that -2. Nee. Okay, so sad face, then x-intercept, I make y 0. So when I do that, I said I'm going to take out a common factor of -2. Yeah. Oh, hell, excuse. So, okay, ek haal uit 'n gemeene faktor van -2. Dan is dit, maak wat, x kwadraat -4. And that can be factorized to x plus 2 and x minus 2. Nee? Wat beteken dat my x-afsnitte gaan dan wees by -2 en positief 2. You guys good with that? Okay, dan kry ons die y-afsnitte. Gaan maak vir x 0. That means that y will be 8. There's that one. Nou, kyk gou hier. In die vorige het ek vir die woord uitgeskryf, turning point, but you guys can just use TP. Okay? Die Afrikaanse mense DP, nee? Draaipunt. Okay, dan hoef jy nie so alles uit te skryf nie. Goed, en dit is waar x 0 is, en dan soek ek die waarde van q, en dit was mos gewees 8. Okay. Right. Nog tweekies. Ach, nee, toe. There we go. Onthou wat ek vir julle gesê het by die reguit lyn, hè? Gaan werk uit, wat is jou turning point, jou x-afsnit, jou y-afsnit. Look at all the information that you've got. Ah, daai man weet klaar wat ek bedoel. Wat sê jy? En nou? Nou, hoor ek ergens 'n klokkie aangaan. Nou, die ding. Ja. Ja, sê? Ja. Onthou jy ek het net maar dat ek uit parabool gevat het, ek kom so 'n bietjie vir jou geskuif. Ja, juffrou, maar juffrou, dis mos dan sy x-punte. Ja? Maar dan het hy nie 2 nie, want hy sny nie deur nie. Hy sit net op die as, so daar's net 1 punt, né? Nee.
En waar is daai punt? Aha. Jy moet baie gepraat het van as die draaipunt positief was, maar dit is 'n positiewe parabool. Dis 'n positiewe parabool. Dan sy nog steeds in lyn met waar sou Hy sny net by 0. Ja, jy verstaan nou nie wat ek bedoel nie, né? O, die punte wat opgaan, onthou, wat is hierdie? Dis 'n positiewe grafiek. So hy gaan definitief so lyk, né? Maar ek is meer ge-worried oor waar is hierdie onderste, waar is daai draaipunt? Waar gaan hy sit? By? No. Daar's hy. So dis by? Daar by die oorsprong. Waar x 0 is en y is 0, né? Kyk gou julle ouetjies. It's gonna look like this. Nee. Want kyk gou hier. Daai plus q, né? Wat is hy? Daar's niks. So dis eintlik plus 0. Nee. Okay, first things first. Hierdie is 'n positiewe grafiek. So I knew it must go like that. Nee. Okay, then usually we would get the x-intercept. Okay. En dan gaan maak ek mos nou vir y 0. So 0 is gelyk aan x kwadraat en dit beteken x gaan nog steeds net wees 0. Nee. Okay. Then you would go get the y-intercept. Hoe doen ons dit? Ek maak vir x 0. So 0 kwadraat. Oh, ekskuus, daai is mos nou nie daar nie. Dit beteken y is ook 0. Okay. Wat gaan my draaipunt wees? Draaipunt is altyd x is 0 and then I want the value of q, which is 0. So kyk daar. 0, 0. Okay. Now, remember what I said at the straight line. Voel dit nie vir jou hier's te min inligting nie? Wat het ek vir jou gesê? Gaan gee dan ten minste vir my so een koördinaatjie man. Nee? Nou, jy kan vir x gaan maak 1 of 2 of minus 1 of minus 2, net wat jy wil eintlik. Nee? Kom ons sê ons het vir x1 gemaak. Wat gaan y dan wees? Dan sit ons y is gelyk aan 1 kwadraat, met ander woorde ook 1. Nee. So if you want, you could have said 1 and 1. Okay, kom ons maak gou vir x2. If x is 2, it would be y is equal to 2 squared. Met ander woorde, y is 4. Nee. As jy wil, kon jy 'n negatiewe gradiënt ook, negatiewe koördinaat ook gegee. Do you guys want me to do one like that? As jy dit doen, onthou, when we substitute in, use brackets. So let's say we used minus 3. If x is minus 3, it would be minus 3 in brackets squared. So what would my y value then be? Ek kan nou ver gaan, ek moet hom 'n bietjie verder opskryf, sorry. Anders maak hy nou nie sin nie, minus 3, and that would be 9. Okay. Is julle reg? So don't just give me a blank sketch. You are going to get a mark for the positive shape and for the origin. Maar dan jy soek mos nou nog daai derde punt, né? Okay. Nou, laaste enetjie, jy gaan dit self doen nie. Ek wil gou vir jou wys. Wat as ek vir jou gee? That same equation, y is equal to x squared. Nee? Maar nou sê ek net vir jou plus 2. Now, what I want you guys to see is that is basically this graph, 2 eenhede opgeskuif. Nee. Want, waar gaan my draaipunt nou wees? Nie weer by 0 en 0 nie, maar by 0 en 2. Do you guys understand? So that's now going to look like that. Hy gaan nou hier sny by 0 en 2.
Okay, nou wil ek net gou hierdie deel. You could go through all the motions and say what's the shape x-intercept, y-intercept, maar waaroor ek gou spesifiek wil praat is x-intercept. Have a look. Let's say I was trying to work this out. Nee? En jy gaan nou op 'n stadium ons nou kom by stap 2 waar jy die x-afsnit wil gaan uitwerk. Wat doen ons daar? Ons gaan maak ons vir y 0. So then you'd have x squared plus 2, make that equal to 0. Nou gaan jy sê, okay, x squared, I can't factorize, nee. So dan, okay, dan vat ek nou maar die 2 oor, dan raak hy mos minus 2. Okay, now I got to get rid of the square, so that would be square root of minus 2. En kan ons vierkantswortel van minus 2 kry? Nee, dis undefined, nee? So, basically, why is it undefined? Because, have a look, does it ever cut through my x-axis? Nee, dis onmoontlik, want dan grafiek raak nêrens aan my x-as nie. So, moenie skrik. If you maybe somewhere along the line work out your x-intercept and then all of a sudden it gives you math error. Nee? Want dis mos wat jou sakrekenaar vir jou gaan gee. So if you get something like math error, it just means that that graph does not touch or cut through the x-axis. Dis al. Want dis wat hierdie persgrafiek nou vir jou doen. Okay. So it could be that it's hanging in the air. En dan weer eens gaan ek hier mos nou vir jou vra vir nog punte. So kom ons gee net gou nog 'n koördinaat. Kom ons sê sommer as x1 is, then it would be 1 squared, which gives me 1 plus 2, so 3. Just give me one more coordinate, né? Well, undefined, ongedefinieerd. Right, laat ek hoor. Is julle okay? Nee, parabool is glad nie so moeilik nie, nee. Ja. Nee, dis so ver soos wat ek gaan. Daai ouetjies kom na die eksamen. So volgende kwartaal. Gelukkig gaan jy nie meer skryf oor hulle nie. Jy sou? Okay, kan ek maar skip en gou huiswerk gee? Ek gaan nie vir jou uit die handboek uitgee nie, nee. Ek vat wat in die handboek is, maar ek verander hom so 'n bietjie want hulle vra hierdie baie simpel. So ek gaan vir jou 5 sketsies gee. Kyk, ekskuus. Me too. Okay, that's it. Ons gesê 5.